Wait. Whoa. Hey, the f***. Yes, good run. Oh. Yeah, can you see me? Can I need water? Can I need water? Peperspray-produkte is vandag oral beskikbaar en daar is 'n magtom verskillende vervaardigers. Maar is dit werklik effektief? Dit is die vraag by duisende mense. Werk dit of werk dit nie? Wel, vandag gaan ons 'n demonstrasie doen hoe ons iemand goed gaan spuit met hierdie Ballistic peperspray. Nou die rede hoekom ons hierdie stappe neem is om eerstehandse inligting oor te dra aan al ons lesers. Nou voordat ons die stuntman spuit met hierdie mengsel van peper, kom ons praat eens kortliks oor hierdie produk. Ballistic peperspray is in Suid-Afrika vervaardig en ons verskillende groottes beskikbaar. 100ml, 60ml, 40ml, 20ml. Dit is natuurlik jou persoonlike keuse watter een meer prakties vir jou gaan werk. Om hierdie ballistiese peperspray te gebruik, is dood eenvoudig. Jy lig net dood eenvoudig die knip op. Jy sit jou vinger onder die knip en jy druk. So maklik soos dit. Hierdie is 'n veiligheidsknip. Dit verhoed net dat die peperspray nie afgaan per ongeluk as jy hom vat of neersit of uit 'n handsak uithaal nie. Nou daar is peperprodukte op die mark wat jou brand, daar is ander produkte wat jou net laat lekker ruik, en dan is daar sekere produkte wat ons stuntman gebruik elke tweede naweek op sy styk vir flavor. Maar hierdie is heeltemal iets anders. Nou omdat hierdie produk in Suid-Afrika vervaardig word, is ek seker die vervaardigers weet, hier in Suid-Afrika sit ons met heeltemal te veel kriminele en 'n paar rowwe bliksems. Want sodra hy twee pafs vat van daai groen papegaai slaai mengsel van hom, dan raak hy mos so sterk so 6. Maar hierdie gaan vir hom uitsort. Ek het nou genoeg gepraat oor hierdie produk. Ek dink is tyd dat ons vir Adrian spuit, ons stuntman, om te kyk wat se reaksie ons uit hom uit kan kry. Oh, niks. Doei. Wow. Hey, the f***. Yes, you're good, Brian. Oh. Yeah, can you see me? Can I need water? Can I need water? Oh, you're good, Brian. It's so warm. I love Maxim! F*** you, sir! I love f***ing this year! That's right, grab this clean water! So, come. Can you see me, so? Adrian, listen to me, come here and go. Come for him, too. Come for him, too. Yo! Sit here, so. Sit. Kan jy sien? Nee. Ha? En nou, bliks heb jy goed warm. Wow. Okay, thumbs up. Ja, jy het goed werk. Soos julle kan sien, praat hierdie produk vir homself. Dis al 45 minute, sy gesig is opgeswel, dis rooi, en hy sukkel om te sien nog steeds. Vir meer inligting, lees die volledige artikel in die maart uitgawe van Wildland en kontak ook vir R&S Striders. En as jy dink hy brand nie, kom staan hier. Ek spuit jou met die grootste liefde.